hier by In the Voting Booth. Nou ja, hierdie is ons, jy sal sien, ek kyk maar so 'n bietjie rond om alles te toets. Hierdie is ons eerste toetsvideo wat ons doen vir In the Voting Booth. So ons wil net kyk of ons klank reg is. Ek kan sien op die beligting dat daar 'n refleksie op my bril is. So ons sal uitsorteer so met tyd. Ons sal 'n bietjie werk in ons agtergrond dat dit meer eenvormig word daarso, maar vandag wil ek net sien hoe werk 'n stream, hoe laai mense video op YouTube, hoe kom die klank uit? Laat ons seker maak hier ons Behringer doen sy ding. In the Voting Booth, my naam is Paul Joubert. Nou ja, ons het werk om te doen. Die dae van die ANC, dink ek, is verby. Dit gaan nie oombliklik gebeur nie. Maar ek dink in die volgende 5 na 10 jaar gaan hulle relevantie baie minder word. Die probleem is, ek dink 'n party soos die MK is besig om hulle perfek te posisioneer om daardie rol by die ANC oor te vat. En nou ja, jy en ek weet dat daar 'n groot magdom kriminele in daardie groep is en ons weet wat hulle met hierdie land wil doen. So ek gaan praat oor In the Voting Booth, hoe kry ons daardie persoon wat in daai hokkie staan om die regte besluit te neem. Maar ek kom terug na jou toe rondom dit. Hierdie is net 'n toets weergawe en dan praat ons met jou op 'n volgende uitgawe. Paul Joubert, In the Voting Booth.